Ek wil graag ook vanmiddag net so kort getuienisie gee van wat in 'n ou se daaglikse lewe ook mag gebeur. Daar is 2 teksies wat ek graag wil deel. In Psalm 103 staan: Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. So mens met alles wat die Here vir jou doen, skryf dit neer en onthou dit, want die dag kan aanbreek wanneer jy daardie herinneringe nodig het om jou verder te dra in die lewe. En dan is daar 'n teksie in Psalm 46. God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudheid is hy in 'n hoë mate beproef. Nou, dinge draai in 'n mens se lewe. Daar is tye wanneer dit goed gaan en daar is tye wanneer dit nie so goed gaan nie. En daar is tye wanneer jy ook maar kyk waar kan jy dinge op die goedkoopste manier doen. Maar daar is ook partymal goeie redes ook daarvoor. Maar ek het so omtrent 3 jaar gelede het ek mielies geplant. Nou ek plant nou ook maar mielies wat nie geneties gemanipuleerd is nie. So hulle is nie wurmbestand nie. En een dag kom my buurman hier aan en ons gaan kyk bietjie na die mielies. En toe hy so in die land stap, toe sê hy vir my: "Jong, jy het lelike probleme. Die mielies van jou gaan opgevreet word deur die wurms." Maar nou is die mielies al klaar groot. Ek kan nie met 'n trekker daar inkom om gif te spuit nie. Maar ek deel my probleme met die Here. En een middag, so met son onder, stap ek in Zanita so om die land. En toe ons so om die land stap, toe sien ons iets onaardigs. Wonderbaarlik, ek het nog nooit so iets gesien nie. Miljoene swalkies wat om die land draai. As jy so na hulle kyk, dan lyk dit soos 5-dimensioneel verskillende hoogtes en dis te pragtig. En toe ons staan so en kyk en toe dit nou begin donkerder raak, toe sak hulle op die lande neer. Ek wil net noem, tot verlede week toe het Ian foto's geneem. Nog elke jaar gebeur dit daar by die lande so. Toe het oestyd geword het, toe kom my buurman weer en hy kyk so na die mielies, toe sê hy: "Nou maar waar's die wurms dan? Daar's geen skade op jou mielies nie." Toe vertel ek vir hom wat gebeur het hierso. So in die jaar 2006, dis 'n ander gebeurtenis, 27ste November. Ek het altyd groot mate diesel kon koop, 2000 of 4400 liters. Maar die spruitjie het begin opdroog ook. Ek kon dit nie meer doen vir 'n tyd nie. En 'n ou kan amper nie eens meer 200 liter diesels bekostig het nie. En dit was toe sodat ek weer moes aankoop. Nou koop ek maar net 200 liters op 'n slag. En ek kom daar so by die depot wat diesel verkoop en ek vra vir die ou: "Ek koop dit nou by jou, maar ek kan jou 'n cheque nou gee, maar kan ek hom dateer vir Vrydag, wat ek net eers diere verkoop? En as ek jou 'n groot guns kan vra, betaal hom Maandag in." Toe sê hy vir my: "Nee, dis reg." Maar in elk geval, die volgende Dinsdag gaan die dieselpryse, of die Dinsdagnag gaan die dieselpryse weer op, en ek dink toe, hoor hierso, ek moet maar gou nog 'n 200 liter koop. En ek kom die Dinsdag daarso en ek vra vir hom: "Hoor hierso, ek wil gou weer 'n 200 liter diesel koop." Toe sê hy: "Nee, is reg, maar betaal my eers vir jou vooriges, want jou cheque het geholp." Ja, toe is my wind uit my seile uit.
toe betaal ek hom nou maar vir daai vorige diesel, maar toe besef ek kan nie nog 'n 200 liter koop nie, toe ry ek maar met die leerdrom terug huis toe. En ek het op daai stadium lucerne gesny, en na hulle gesny word, dan hark ons hulle op 2 rye, en dan wag ek nog so 'n dag, dan hark ek die 2 rye op mekaar. Nou ja, om dit te kon doen, moes ek toe nou gou al die ander trekkers se diesel uit te tap, alles wat diesel in het, tap ek toe uit. Toe kan die trekker so lank aangaan, maar toe besef ek, nou het ek 'n fout gedoen. My bakkie het nie genoeg diesel in om na 'n plek toe te ry om net nog so 20 liter diesel te kan gaan koop nie. En ek en Ian was by mekaar en hier saam, en my een werker was saam. Toe wonder ons, waar kan ons nog net 'n 5 liter uittap, dat ek net met my bakkie kan ry, nog so 30 kilometers na 'n plek toe wat diesel kan verkoop. En ek weet vir 'n jaar terug is al 2 hierdie tanke al leeg gemaak, maar ek weet ons het hulle al in die agterkant opgelig om jou laaste druppeltjies uit te tap. En ek sê vir Ian en vir my werker, hoorie, kom ons gaan probeer net weer, ons kyk of ons nie nog so ietsie daar kan uitkom nie. En my werker sê vir my, ons stap verniet. Ek sê, ek weet ons stap verniet, maar ons gaan probeer net. Want hy sê, hy weet die tanke is leeg. En ek weet ook hulle is leeg. Maar ons stap met 'n 20 liter kan na hierdie tank toe. En ek draai die kraan oop en ek hoor gloek, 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 soos die ligborrels van die pyp in die diesel wat binne in die tank is, deurkom. Ek sê, ja, hier is daarom so ietsiekie om uit te tap. En ek sit die 20 liter kan daar neer, en ons maak hy 20 liter kan vol. Ek sê vir Jan, gaan haal die trekker. Hy trek die trekker daar, en ons maak die trekker vol. En ek word stil hier binne in my. Ek sê vir my swart, ek weet nie wat gaan nou aan nie. Hy sê nie vir my, ek kan sien die Here sorg vir jou. Ons maak die trekker vol, en ek sê vir Jan, bring die bakkie. Ons trek die bakkie. Ons maak hom 3/4, toe is die tank leeg. Die Here sê, loof in Psalm 103, loof die Here o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Baie dankie.